Goeiemôre. My naam is Pastoor Pieter van Wyk. Dis vandag die 23ste, Vrydag 23 Mei 2025. Die tyd loop. Wil vanmôre met jou in hierdie vanuit hierdie koue Bultfontein vir jou 'n warm woord gee. Vertrou dit gaan goed met u. Ek vertrou dit gaan met jou soos wat jy sê God se woord van jou dink en sê. As God sê dit gaan goed met jou, dan gaan dit goed met jou. As God sê hy sal jou deurdra, dan sal hy jou deurdra. Ek wil net gou gepraat oor die woordjie vriendelikheid. Jo, dis darem 'n woord wat ons as Christen mense 'n bietjie meer kan toepas. Nie net met mekaar nie, maar met ander mense ook. Die woord van die Here sê, hy sê, laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Vriendelikheid. En as ek nou reg kan onthou, is een deel van die vrug van die Gees in Galasiërs 5:22 is vriendelikheid. Vriendskap kos duur, maar vriendelikheid kos niks. Vriendelikheid verander mense se houding teenoor jou, mense se siening teenoor jou, mense se uitlating teenoor jou word heeltemal verander as gevolg van jou vriendelikheid. Nou, ek wil jou vanmôre bemoedig. Gaan hierdie naweek in as een van die vriendelikste mense wat daar is. Al was jy nooit vriendelik nie, dan beteken dit daar's 'n gedeelte van die vrug van die Gees wat jy nie het nie. En ons moet dit kry. Want vriendelikheid is deel wat God van ons verwag. En kom ons wees eerlik, dis lekker om vriendelik te wees. As jy by 'n ou Nors Jors kom en hulle is en jy is vriendelik met hulle, dan sien jy dadelik hulle weet nie hoe om dit te hanteer nie. So ek wil jou bemoedig vanmôre, my liewe vriend, vriendin. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Mag die Here jou seën. Mag jy sommer beter voel as gevolg van jou vriendelikheid. Goed gaan met jou. Ons praat later weer. Mooi bly.